Haar oë was vol sterre. Ek moes altyd wag dat Annika gegrimeer word voordat ek in die stoel kon gaan sit. En daardie inspirerende kletsgeselsies wat ons gehad het, was altyd gevul met lekker lag, maar ook soveel menslikheid in ons gesprekke dat Annika de Beer diep in my hart gekruip het. Simpatie aan haar familie en almal wat haar geken het. Haar goedheid sal altyd by my bly. Nou terug na vandag se fliektydsake. Dis erg as jou geliefde sê ek berou jou, wat beteken ek is jammer dat ek jou ooit ontmoet het. Dis wat in die chick flick Regretting You gebeur as twee paartjies se lewens uitmekaar skeur. Meisies hou veral van Regretting You, waar 'n vrou haar man verloor en haar dogter alleen grootmaak. Haar suster het saam met haar man verongeluk. Wanneer die dogter verlief raak op 'n aanvallige laaitie, gooi ma wal. Sy meng in sodat hul liefde ontspoor. Regretting You, gebaseer op 'n melodrama wat elke moederhart sal roer, gaan oor misverstande, leuns, die verkeerde mense wat gestraf word en berou. Die storie rafel uit. Tog word dit versigtig aanbeveel. Regretting You in teaters. Mens kan aanvanklik nie jou oë glo nie. Keanu Reeves in die rol van 'n engel, wat sou John Wick gesê het? Die ongemaklike film is Good Fortune, 'n komedie. Good Fortune gaan oor 'n ryk man wat niks vir sy medemens omgee nie, Seth Rogen, wat elke komiese noot regslaan. Teenoor hom is Aziz Ansari, wat werkloos is en geld soek. Dan verskyn Keanu Reeves as 'n allegaartjie van 'n engel, heeltemal die mekaar. Hy help die manne om rolle te ruil. Reeves verloor sy krag as 'n engel. Die drie karakters saam werk nie en jy verwag Reeves gaan sy geweer uitpluk. Good Fortune is komies en gaan oor verwarde identiteite en hoe 'n mens self jou lewe verander. Maar dis so snaaks soos geknipte toenails. Besluit self of jy vir Keanu in vere wil sien in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week 'n hele paar verrassings. Ek groet tot dan.